Goeiedag, ons is hierso vandag by Jezinkuhle Agri. Ons is hierso met François Leroux. Algemeen kennis François. So François, vertel ons 'n bietjie meer van die ding wat ons vandag gaan doen. So julle gaan vandag 'n obstacle course bou. Ons het 'n program, Yenzokuhle Training and Development het 'n program, Grow to Glow. Dis vir laerskoolkinders. Spesifiek graad 7's. So ons besoek hulle elke week by die skool en doen ons conservation agriculture met hulle. So die idee is maar om groentetuine en by die skole te bou vir hulle voedselskema of hulle voedselprojekte by die skool. So hulle groei groentetuine, ons leer hulle om kompos te maak, alles goed. Maar in die begin van die jaar en aan die einde van die jaar kom hulle vir 'n kamp hiernatoe. En dis nou daarvoor wat ons die obstacle course bou vir hulle om bietjie te speel en ja, en net ook ek dink die idee van 'n obstacle course is om fun te hê, maar ook om hulle bietjie te challenge, om hulle to overcome their fears and stuff like that. En soos dit. Ons het deel van die Grow to Glow program, doen ons ook die values met hulle. So ons het vyf values wat ons met hulle doen en een van die values is courage. Face your fear and overcome it. So dit is ook maar deel hoekom ons die obstacle course wil doen. Okay, dis reg. Baie dankie, François, baie dankie vir jou tyd. O. Dis 'n plesier.